Vandaag keer ons die pappot op sy kop en maak chips van mieliemeel. Jy sal nie glo lekker dit is voor jy dit nie self probeer nie. Sit dit voor met 'n lekker steak of 'n hamburger of boerewors is 'n nuwe manier om pap en wors te eet. Ek het hoenderaftreksel, jy kan groenteaftreksel gebruik as jy wil, in 'n groot kastrol te gooi en dit warm te maak tot dit vinnig kook. Jy kan enige mieliemeel vir hierdie skyfies gebruik, maar ek verkies om 'n grove geel mieliemeel te gebruik omdat die tekstuur daarvan so lekker pas en die kleur. Die aftreksel kook nou lekker vinnig. Op 2 liter aftreksel werk ons op so 2¾ koppie of 500 gram polenta. Jy gaan klit tot jou pap kookpunt begin bereik. En dan, as jou plaat lekker laag is en jou pap begin kook, maak jy jou kastrol toe. En dan vir die volgende 20 minute, lig jy sy elke 5 minute die deksel op en jy klits jou pap goed deur. Ons pap is nou gaar en nou moet dit vir 20 minute stoom. So terwyl die mieliepap stoom, gaan ek solank die kruiekap wat ons gaan gebruik om die pap mee te geur. Vandag werk ons met roosmaryn en timie. As jou krui nou lekker fyn is en jou pap het vir 20 minute gestoom, is dit tyd om die kaas by te sit. Parmesaankaas in en cheddarkaas. Nou klits jy eers jou kaas 'n bietjie deur die pap voor ons enigiets verder bysit. En volgende kom ons kruie by wat ons nou net lekker fyn gekap het, die roosmaryn en die timie. En dan roer jy net alles weer bymekaar. En dan is dit tyd om dit in 'n bakplaat uit te gooi sodat dit kan ferm word. Voer dit uit met kleefplastiek en dan smeer jy jou kleefplastiek met 'n klein bietjie olyfolie. En nou gaan hierdie plaat pap yskas toe vir so 3 ure of tot dit ferm genoeg is om uit te keer en in chips te sny. So we focus on seed maize production and we supply 5 different seed companies. That is our market that we supply into under contract to them. We started out in 1973 as a parent seed production company, and now we're up to 1,200 hectares of seed maize production. Maize hybrids that we grow in our commercials, we're looking for producibility, uniformity, standability. We do get heavy winds towards the latter end of the season, so if we've got longer varieties that are growing, we need that to be able to stand to get harvested. And disease resistant. We've got high loadings of funguses here in certain times of the year, so we need that disease resistance in our hybrids that we plant. Also in our seed maize, we're growing a lot of tropical seed maize, which is very resistant to leaf disease, and all non-GMO stuff that we produce for Africa. Our area is good for maize production. We're able to get in earlier. We plant early September by the 15th, especially for our seed maize. We can get into the market quicker with our customers. We've got drying facilities and conditioning facilities that we do, and we can get it into our customers very quickly. We start delivering in February, March already. So they're able to get their seed ready for the new sales season early on. Ons pap is nou lekker ferm in die yskas afgekoel. So wat jy nou doen is jy keer dit uit op 'n kapplank. Jy trek dit net so effens aan die kleefplastiek uit. En jy hoef nie noodwendig dun vingertjies te sny nie. Jy kan lekker grove chips sny of jy kan dit in blokkies sny, net waarvan jy hou. Jy begin met gewone groenteolie. Ek gebruik sommer sonneblomolie en hou jou hitte matig. Ek hou daarvan as ek hierdie chips maak om 'n kruie takkie in die olie te sit, want dit gee die chips net nog verder. Nou kan ons ons chips begin insit. Wees versigtig en sit dit altyd weg van jou af in die olie. Ek braai so 6 van hierdie groot chips op 'n slag wat 'n lekker porsie grootte is. En dis is jou polenta chips met lekker goud, bruin, bros en heerlik. En dan sit jy dit warm voor met jou lekker teebeenstyk.